Goed, goeienaand aan julle almal. Hierdie jaar is 'n wonderlike ervaring en dit is dat ons as ringsgemeentes gaan hierdie week van gebed saamhou en vanaand is nie net een gemeente wat bid nie, maar al ons NG gemeentes van ons ring bid by hierdie geleentheid saam. En ons groot tema vir hierdie week van gebed is die koninkryk is hier. Ons het sommer besluit as ringsgemeentes om 'n bietjie hierdie jaar iets saam te doen. En hierdie gaan nie die eerste geleentheid wees nie, daar gaan ander geleenthede in die jaar wees, wat ons ook 'n bietjie gaan dinge saam doen en saam aanpak. Hoe die proses gaan verloop is dat julle kom as gesinne, so het julle gehoor by mekaar, en vanaand sit julle as gesin by mekaar, of as 'n klein groep sit julle by mekaar, en ons luister so 'n paar oomblikke na die inset, en dan sal daar gebedsonderwerpe wees waar ons kan saam bid, en ons vra dat julle min of meer so 50 minute tot 'n uur saam met die inset sal spandeer aan hierdie tyd van gebed. Het is lekker om die jaar te begin met 'n geleentheid om saam te bid, omdat ons glo in gebed, omdat ons glo in God, omdat ons weet dat God beantwoord ook en God luister ook na die gebede van sy kinders. Julle sal sien op die DVD is daar baie keer geleentheid waar mense moet stop en dan bid 'n mens eers saam of 'n mens gesels 'n paar oomblikke met mekaar saam en dan los 'n mens weer die pause knoppie en dan gaan 'n mens weer aan. So luister maar na hoe die spesifieke aanbieder dit gaan doen en dan doen ons dit almal so saam. Vanaand is dit my beurt, ek is Louis en Dinsdag aand is dit Willem, en Woensdag aand is dit Frans en Donderdag aand is dit Jim. So ons doen almal dit so gesamentlik en baie dankie dat jy en jou gesin of jou klein groep of as jy as individu ook hieraan gaan deelneem. God se koninkryk is hier. Julle sal sien ek sit so by 'n oop Bybel en by 'n kersie wat brand. En dit is baie lekker as 'n mens by jou huis ook so 'n gebedsaltaar sal maak vir die week. Steek 'n kersie aan, sit 'n Bybel, gooi 'n mooi kleedjie oor 'n tafel, sit 'n blom daar neer as jy graag wil, sit 'n kruisie daarop as jy graag wil. Maar maak so 'n geleentheid waar jy en jou gesin hierdie week 'n bietjie kan saamkom by daai spesifieke plek. Dan sonder jy julle self af, maak dit so stil as moontlik in jou huis. En gebruik hierdie geleentheid om saam met talle ander Christene hierdie week saam te bid. Ek wil begin op hierdie maandag aand deur sommer net 'n paar verse vir ons te lees in Matteus 4, waar Jesus sy bediening begin het. 17de versie van Matteus 4 sê Jesus, van toe af het Jesus begin preek en hy het gesê, bekeer julle, want die koninkryk van die hemel het naby gekom. En dan in vers 23, hy het toe in die hele Galilea rondgegaan en die mense in hulle sinagoges geleer, die evangelie van die koninkryk verkondig en elke soort siekte en kwaal onder die volk gesond gemaak. En berigte oor hom het die hele provinsie van Sirië versprei. Die mense het toe die siekes met allerlei kwale en pyne, die wat in die mag van duiwels was, geestelik versteurdes en verlamdes na hom toe gebring. En hy het hulle gesond gemaak. Groot menigtes uit Galilea, Decapolis, Jerusalem, Judea en van oorkant die Jordaan af het vir Jesus gevolg. Bekeer julle, sê Jesus, want die koninkryk van die hemel het naby aan julle gekom. As ons in Lukas 10 vers 9 lees waar Jesus sy 12 disippels uitgestuur het na die omliggende dorpe toe, kry ons baie dieselfde gedagte. In vers 9 staan daar, maak die siekes daar gesond en sê vir die mense, vir julle is die koninkryk van God baie naby. Wanneer ek hierdie woorde hoor en ek sien die eerste woorde van Jesus en die heel eerste dinge wat Jesus gedoen het, dan besef ek dat die koninkryk van God is gelyk aan 'n persoon. En in die heel eerste plek, wanneer ons praat van die koninkryk is hier, dan praat ons van die teenwoordigheid van Jesus wat gekom het. Jesus het eintlik gekom om God se koninkryk op aarde sigbaar te maak. En wat vir my verskriklik interessant is dat die heel eerste dinge wat Jesus gedoen het, nadat hy gepraat het en vir hulle gesê dat die koninkryk van God is hier by julle, het naby julle gekom, getuig van wonderlike dinge. En ek wil graag vanaand ook julle aandag daarop vestig. Dit herinner my sommer aan die woorde van Jakobus in Jakobus 1 vers 27, wat sê dat ware en egte godsdiens
is om vir weeskinders en weduwees in hulle omstandighede by te staan en jou skoon te hou van die besmetting van die wêreld. Wanneer Jesus begin bedien en hy praat van dat sy koninkryk is hier, dan begin hy dadelik om mense te bedien. En dis 'n baie belangrike aspek van die koninkryk. En ons gaan nou 'n bietjie in meer detail daarna kyk. Die tweede ding wat Jesus dadelik doen, is toe hy praat van die koninkryk is hier by julle, is om in Matteus 5 tot 7 vir ons eintlik die grondwet te gee van God se koninkryk. Baie mense noem hoofstuk 5 tot 7 in Matteus die grondwet van God se koninkryk. So ons kry eintlik hierdie twee belangrike aspekte in Jesus se bediening onmiddellik. Eerste ding, hy leer hulle, en wanneer hy hulle leer in Matteus 5 tot 7, dan herinner dit my in die woorde van Jakobus, dit sê, hou julle skoon van die besmetting van die wêreld. Matteus 5 tot 7 leer ons hoe dat ons moet lewe, sodat ons kan skoon bly van die besmetting van hierdie wêreld. En dan net die voorafgaande stukkie voor Matteus 5, in Matteus 4, kom sê Jesus, bring die mense na my toe, sodat ek hulle behoeftes kan bedien. Twee goed rondom die koninkryk wat belangrik is. Ons moet weduwees en wees versorg, met ander woorde mense se behoeftes, en die tweede ding, ons moet ons skoon hou. Kom ons kyk bietjie wat kry mense in hierdie gedeelte. Ek dink die heel eerste ding wat 'n mens kry, is dat Jesus versorg mense se behoeftes. Hy versorg hulle. As ek in Jesaja 58 lees oor wat is vas vir die Here, dan is ware vas is om mense te versorg. Mense wat nood het, mense wat behoeftes het, om na dit om te sien. En in Jesaja 58 praat hy van mense wat honger is, mense wat dors is, mense wat in die gevangenis is, mense wat siek is, mense wat nie 'n blyplek het nie, mense wat nie 'n dak oor hulle kop het nie. Enige wyse van fisiese nood of behoeftes wat mense het, in God se koninkryk word hierdie behoeftes aangespreek en Jesus doen dit onmiddellik. Ons het dit gelees en julle kan dit weer gaan lees net nou, wanneer 'n mens weer daai paar verse kan lees. God se koninkryk het te doen met versorging. Die tweede belangrike ding is, wat 'n mens hier kry, is dat God se koninkryk het te doen met bekering. Jesus sê dadelik, bekeer julle, want die koninkryk van God het naby gekom. 'n Mens kom nie in die koninkryk van God in, en jy word nie 'n onderdaan, jy kan nie uit liefde uit lewe, as ek en jy nie tot inkeer kom nie, as ons nie tot bekering kom nie. So dit tref ons dadelik aan, die koninkryk van God is gelyk aan bekering. Bekering wat beteken, ek glo in dit wat Christus Jesus vir my kom doen het. Ek omarm dit, ek vat dit in die geloof, ek maak dit my eie, want God het dit reeds vir my gedoen. 'n derde belangrike ding, dat koninkryk het nie net te doen met versorging en met bekering nie, maar koninkryk het ook alles te doen met lering. Lering. Jesus het gekom en hy dadelik die mense geleer aangaande God se koninkryk. So as ons werklik wil weet wat die inhoud is, wat die grootheid is, of wat die omvang is van God se koninkryk, dan moet ons die Bybel lees. Ons moet toelaat dat mense ons leer, boodskappe wat ons hoor, Bybelstudies wat ons hou, gesprekke wat ons as kinders van die Here met mekaar het, is alles lering. Daar spesifieke geleenthede waar ons leergeleenthede kan bywoon, en uiteindelik omvat dit alles God se koninkryk. Later wanneer julle saam bid, sal ek julle weer terugvat na hierdie aspek toe. Siekes word genees, kwale en pyne. Ek dink die koninkryk van God het nog altyd ruimte en plek vir die bonatuurlike, as ek dit so kan noem. Vir Jesus is dit eintlik die natuurlike, om uit te reik na mense toe wat siek is, wat kwale gehad het, en wat swaar gekry het, was vir hom 'n natuurlike handeling. Vir ons het dit half onnatuurlik geword, en dit moet eintlik in God se koninkryk weer vir ons 'n natuurlike ding word. Maar die oomblik wanneer iemand siek is, of 'n kwaal het, of 'n pyn het, moet ons dadelik hande oplê, en vir daai persoon bid. Ons weet nooit wanneer wil God sy koninkryk sigbaar maak, deur iemand gesond te maak, iemand se kwaal te genees, of iemand se pyn weg te neem. En dan baie interessant, God se koninkryk het te doen met demoniese bevryding. En baie keer in ons kerke wil ons dit nie herken nie, ons wil dit nie raak sien.
Maar Jesus kom en hy bedien onmiddellik mense ook op hierdie terrein. So nie net alleen die fisiese versorging van mense is belangrik nie, maar ook die geestelike versorging. In terme ook van demoniese bevryding. En dan het hulle ook mense na Jesus toe gebring met geestelike versteurings. En Jesus kon hulle aanraak, hy kon hulle bedien en hulle kon genees en gesond word. Die bonatuurlike. En dan het hy verlamde mense aangeraak en hulle kon weer stap. Ek wil eintlik sê, God se koninkryk het te doen met versorging. Liggaam, siel en gees. En ons moet bereid wees om as die volgelinge van Jesus, wat in sy koninkryk ingekom het deur bekering, deur geloof in Christus Jesus, ons wat sy volgelinge is, wat geleer word oor wat die koninkryk beteken, moet bereid wees om hierdie bedieninge van Jesus voor te dra. Ons word nou eintlik sy hande, ons word eintlik sy voete, ons word sy handelinge, ons word die sigbare van die koninkryk van God in hierdie wêreld, ons wat die volgelinge van Jesus Christus is. Daarom is dit so belangrik dat ek en jy moet weet, dat ons dit moet voordra. En daarom dink ek moet daar by ons in ons gebedslewens, in ons bedieninge, in ons gemeentes, baie ruimte en plek wees vir hierdie bedieninge wat Jesus dadelik aan die orde van die dag gestel het, en wat hy dadelik gewys het en gesê het, dit is hoe God se koninkryk is. In God se koninkryk is daar nie demoniese besetting. In God se koninkryk wil hy graag mense aanraak met geestelike versteuring, mense met fisiese gebreke, mense met behoeftes in terme van hulle daaglikse versorging. In God se koninkryk word hierdie behoeftes aangespreek. Mense wat 'n geestelike behoefte het, Jesus word vir hulle aangebied en hulle kan tot bekering kom en hulle word wedergebore en so word hulle deel van God se koninkryk en so word hulle uiteindelik met God versoen. So wat is die dinge waarvoor ons vanaand kan saam bid? Ek gaan dit vir julle kortliks noem en dan sal daar 'n skyfie verskyn waar julle die onderwerpe kan sien en dan kan julle die DVD op stop sit en dan kan julle saam bid oor hierdie verskillende onderwerpe. Kom ons bid dat ons God se koningskap as Vader, Seun en Heilige Gees in sy koninkryk sal erken en raak sien. Kom ons bid vanaand dat Heilige Gees ons sal oortuig van die feit dat Jesus nie alleen verlosser is nie, maar ook Here en Koning. Bid dat ons sal verstaan dat God se koninkryk nie 'n demokrasie is nie. God is in beheer. God is koning. En later aan in die week sal Frans ook praat rondom die gedagte van koningskap en koninkryk. Kom ons bid dat ons gehoorsame onderdane in hierdie koninkryk sal wees. Baie belangrik dat ons as kinders van die Here sal besef dat ons nie 'n demokratiese stemreg het in die koninkryk van God, maar dat ons onderdaan is, dat hy koning is, dat hy in beheer is, dat hy regeer en dat God wil doen wat hy wil doen en dat hy vir ons die riglyne daarvoor in sy woord gee en dat ons dit sal volg. Kom ons bid vir mekaar dat die behoeftes wat ons raak sien in die samelewing, ons nie 'n blinde oog daarvoor sal gooi nie, maar as burgers van die koninkryk sal uitreik en deur gebed en deur fisiese dade die behoeftes van mense rondom ons sal aanspreek. En blaai dan 'n bietjie vanaand as 'n huisgesin of as 'n klein groep of as 'n individu deur Matteus 5 tot 7. En laat Heilige Gees sommer vir jou hier en daar jou oog laat val op 'n baie spesifieke saak wat hy wil hê dat julle vanaand in die groepie oor moet bid. In Matteus 5 tot 7 as ons so deur dit blaai, dan sien ons talle onderwerpe waaroor die Here Jesus praat en dat ons daai goed vir mekaar 'n bietjie vanaand in ons groepie sal bid. Bid dat die wêreld God se koninkryk in ons as Christene sal raak sien. Bid dat ons die koninkryk so sal lewe dat die mense rondom jou dit sal waarneem. En dan as jy die fasiliteit het of die geleentheid het, gaan sommer 'n bietjie op YouTube en kry die liedjie Die Koning is hier wat onbeskaamd live sing. En dan luister julle sommer net vanaand ter afsluiting 'n bietjie na daardie liedjie. Kom ons bid saam. Vader, dankie dat u koninkryk gekom het.
En wanneer u, Here Jesus, u disippels leer bid, dan bid jy dit, dan leer jy hulle ook dit. Dat ons sal bid dat u koninkryk sal kom. En u koninkryk het al lank alreeds gekom. Alreeds in die Ou Testament. En die koninkryk het op 'n wonderbaarlike manier gekom, ook met Christus se koms. En Christus het vir ons op 'n wonderlike manier ook die inhoud daarvan kom wys. Ons wil as u onderdane, as die volgelinge van Christus, net 'n bereidwilligheid hê om u koninkryk te leef in die wêreld waarin ons elke dag lewe. Here, ons is vandag verteenwoordigers van u koninkryk. En ons kan vanaand hierdie goed vir mekaar bid, ons kan vir mekaar bid. Bovenal wil ons bid dat elke gemeentelid, elke kerk van elke denominasie, u koninkryk sal uitlewe in hierdie wêreld. Vader, u koninkryk is soveel groter as my eie lewe. Dit is soveel groter as 'n enkele gemeente. Dit is soveel groter as 'n enkele denominasie. Dit oorspan hierdie hele wêreld. Mag u koninkryk kom, mag u wil geskied hier op aarde, soos wat dit is in die hemel. Amen.